boodskap kyk ons na Jesus en die huwelik. Jesus en die huwelik. En ons lees Markus hoofstuk 10 vers 2 tot 9 en ek hou dit vir jou voor in die 2020 vertaling. Vers 2 sê, daar het ook Fariseërs nader gekom en om hom te toets, gevra of dit vir 'n man toelaatbaar is om van sy vrou te skei. Hy het hulle geantwoord, wat het Moses julle beveel? Hulle antwoord toe, Moses het 'n man toegelaat om 'n skeibrief te skryf en te skei. Toe sê Jesus vir hulle, dit is weens julle harde harte, dat hy hierdie reël vir julle neergelê het. Maar van die begin van die skepping af, het God hulle manlik en vroulik gemaak. Daarom sal 'n man sy vader en moeder verlaat en aan sy vrou verbind word. En die twee sal een liggaam wees, sodat hulle nie meer twee is nie, maar een. Daarom, wat God saamgevoeg het, moet 'n mens nie skei nie. Nou die Fariseërs wou Jesus toets en hulle vra hom oor die huwelik. Mag 'n man van sy vrou skei? Jesus trap nie in hulle struik nie. Hy weet hulle is Fariseërs en hy weet dat hulle aanhangers van die wet van Moses is. En daarom vat hy hulle onmiddellik terug na die wet van Moses toe. Hy vra vir hulle, wat het Moses julle beveel? En hulle antwoord hom, Moses het 'n man toegelaat om 'n skeibrief te skryf en te skei. Nou hulle verwys hier, die Fariseërs verwys hier na Deuteronomium 24 vers 1 wat sê, as iemand 'n vrou neem en haar man word, en dit dan gebeur dat sy nie meer vir hom aanvaarbaar is nie, omdat hy iets onbehoorliks by haar ontdek het, moet hy vir haar 'n skeibrief skryf, dit in haar hand gee en haar uit sy huis wegstuur. Nou Moses lewer hier 'n regspraak, nie om egskeiding aanvaarbaar te maak nie, dis hoegenaamd nie sy doel nie, maar eerder om die realiteit van egskeiding binne hierdie gebroke wêreld waarin ons leef, te reguleer. Ten minste sou hierdie skeibrief, ironies genoeg, die vrou beskerm en haar vrymaak om weer te kon trou sonder dat sy beskuldig word van oorspel. Hoekom? Want sy het die bewys gehad. Die brief wat haar man, haar vorige man vir haar gegee, die skeibrief, was die bewys dat sy nie oorspel gepleeg het nie. So hulle kan haar nie doodgooi met klippe, hulle kan haar nie stenig nie, want sy het nie oorspel gepleeg nie, sy het die bewys. En hierdie bewys gee haar die reg om ook weer in die huwelik te tree. Ongelukkig het die mans hierdie toegewing al hoe meer begin misbruik om van hulle vrouens te skei oor enigiets wat die vrou in onguns by hom gebring het. Byvoorbeeld, as sy die kos verbrand, of as sy die kos nie goed voorberei het nie, of as sy sleg praat van haar skoonma, of as hy nou 'n ander vrou sien wat vir hom mooier is as sy vrou en nou word sy vrou vir hom skielik nie meer so mooi nie. En of as hy byvoorbeeld geïrriteerd raak met haar, skryf 'n eenvoudige skeibrief, oorhandig dit aan haar en stuur haar uit jou huis uit weg. Ongelukkig het dit wat bedoel was om die vrou te beskerm, juis aan die einde van die dag die vrou kwesbaar gemaak en dit het die huwelik goedkoop gemaak, want jy kon oor enigiets skei. Dit was maklik om te skei, amper net soos vandag wat
die huwelik goedkoop geword het en egskeiding aan die orde van die dag is. Het jy geweet, voor 1950 het minder as 1 uit elke 5, minder as 20% van huwelike in 'n egskeiding uitgeloop? 1 uit 5, minder as 1 uit 5. Wat is die syfer vandag? Amper 1 uit elke 2. Amper 50% van alle huwelike, eerste huwelike, eindig op in 'n egskeiding. Dis amper soos wat jy 'n muntstuk opgooi. Dis 'n 50-50 kans. Hang af watter kant die muntstuk val. Of jou huwelik 'n sukses gaan wees, gaan slaag, en of dit in 'n egskeiding gaan uitloop. 50-50 kans. 1 uit elke 2. Nou, snaaks genoeg, Moses het die vrou, of het die man, het vir die man gesê, hy kan die skeibrief skryf, hy kan dit aan die vrou oorhandig en haar wegstuur. Vandag gebeur presies die teenoorgestelde. In meeste van die gevalle is dit die vrou vandag wat die egskeiding initieer. Jy kan maar sê, die skeibrief aan die man oorhandig en hom uit die huis uit wegstuur. 'n Ander groot faktor in ons tyd is dat baie mense bloot net nie trou nie. Gevolglik, persentasiegewys, is daar vandag al hoe minder huwelike. Al hoe minder huwelike. So Jesus vra die Fariseërs, wat het Moses julle beveel? Hulle antwoord was, Moses het die man toegelaat om 'n skeibrief te skryf en te skei. En dan, hoor mooi wat sê Jesus vir hulle volgende. Hy sê vir hulle, Moses het hierdie toegewing gemaak, as gevolg van julle harde harte. En ek dink, dat Jesus kom hier, by die kern van meeste van die probleme rondom die huwelik. Ons harde harte. Hoekom dink jy soos wat jy dink oor die huwelik? Waar kom jou gevoel oor die huwelik vandaan? Is dit nie dalk as gevolg van 'n harde hart nie? Van die vroegste tye af, tot vandag toe, stribbel mense met harde harte teen God se bedoeling met die huwelik. Die huwelik is nie die probleem nie. Ons harde harte is die probleem. Ondersoek jou hart vandag. Vra jouself, is dit nie dalk as gevolg daarvan dat ek seer gekry het, dat ek teleurgestel is, as gevolg van wat ek sien met huwelike gebeur in die gemeenskap en in die wêreld rondom my, dat ek 'n harde hart ontwikkel het nie. Hoekom bly jy saam? Wil jy nie trou nie? Jy sal eerder saam bly as om te trou. Wat sal gebeur as jou hart net so bietjie sagter word en jy vir die Here sê, Here, ek sal aan U gehoorsaam wees? Hoeveel huweliksprobleme kan opgelos word as man en vrou se harte net 'n bietjie sagter was? En kyk wat doen Jesus nou. Hy weet dat die Fariseërs was skrifgeleerdes, meeste van hulle was skrifgeleerdes,
wat aanhangers was van die wet van Moses. So hy het hulle onmiddellik teruggevat na wat Moses sê. Maar nou vat hy hulle verby Moses, verder terug. Hy vat hulle tot by die oorsprong van die huwelik. Hoor wat sê hy in vers 6 tot 9. Hy sê, maar van die begin van die skepping af, het God hulle manlik en vroulik gemaak. Daarom sal 'n man sy vader en moeder verlaat, en aan sy vrou verbind word, en die twee sal een liggaam wees, sodat hulle nie meer twee is nie, maar een. Daarom, wat God saamgevoeg het, moet 'n mens nie skei nie. Kyk hoe vat Jesus hulle terug, verby Moses, tot by die oorsprong van die huwelik, tot by die skepping. En hy haal Genesis 1 vers 27 aan wat sê, God het die mens geskep na sy beeld, na die beeld van God het hy hom geskep, manlik en vroulik het hy hulle geskep. En hy haal ook Genesis 2 vers 24 aan, wat sê, daarom sal 'n man sy vader en moeder verlaat, en hom aan sy vrou verbind, en hulle sal een vlees word. Nou luister mooi. Ons glo in God drie-enig. Drie persone, Vader, Seun en Heilige Gees, wat onderskei kan word van mekaar en tog onskeibaar een is. En Genesis 1 vers 27 sê vir ons, dat God het die mens geskep as man en vrou. As man en vrou. As man en vrou na sy beeld, baie belangrik. Hoor mooi, hy het die mens geskep as man en vrou na sy beeld. Jy kan man en vrou van mekaar onderskei. Maar in die huwelik, waar hulle een word, kan jy man en vrou nie meer skei nie. Dan is hulle een. Een soos wat God een is. Ek sê weer, ons glo in God, drie-enig. Ons kan die drie persone onderskei, en tog is hulle onskeibaar een. In die huwelik word man en vrou wat onderskei kan word van mekaar, onskeibaar een, net soos wat God onskeibaar een is. Daarom man en vrou wat een geword het in die huwelik, weerspieël die beeld van God, weerspieël die eenheid van God self. Wat sê die skrif? Wat sê Genesis? Na sy beeld het hy man en vrou geskep. En dan gaan Jesus aan, en hy sê, hy sluit af met hierdie woorde, wat God saamgevoeg het, wat God saamgevoeg het, moet die mens nie skei nie. Wat God saamgevoeg het, moet die mens nie skei nie. Wat bedoel hy met wat God saamgevoeg het? Kom ek sê jou eers wat dit nie beteken nie. Dit beteken nie dat daar 'n spesifieke persoon, dat God 'n spesifieke persoon vooruit bestem het
om jou volmaakte sielsgenoot te wees nie. Ongelukkig kom daar geweldig baie geestelike druk en ons kan self sê manipulasie, wanneer ons hierdie idee het, dat God 'n spesifieke persoon vir my in gedagte het, wat my volmaakte sielsgenoot is, en dat hy ons twee by mekaar voeg, en dat dit is wat dit beteken, as Jesus sê wat God saamgevoeg het. Want soveel keer gebeur dit, dat 'n jong man of 'n jong dame hoor, dat iemand sê, die Here het hierdie persoon, of voel, maar die Here sê, hierdie persoon is my man, hierdie persoon is my vrou. En dan is daar ongelooflike druk op die persoon. Ek sê nie, dit kan nie gebeur, dat God twee mense by mekaar bring nie. Maar in die reël is dit nie so, dat 'n spesifieke persoon vir jou vooruit bestem is, as jou volmaakte sielsgenoot nie. So wat beteken dit, as Jesus sê wat God saamgevoeg het? Dit beteken in die eerste plek, dat God die mens geskep het, as man en vrou. Baie belangrik, God het dit so geskep. En dit is God, wat die verbondsverhouding, waardeur 'n man en 'n vrou een vlees word, daar gestel het. Sodat, wanneer 'n man en 'n vrou hulle ouerhuis, hulle paas en hulle maas verlaat, hulle paas en hulle maas verlaat, dis baie belangrik, om hulle eggenote aan te kleef, en een te word met hulle, een te word met mekaar, een vlees te word, dan is dit God self, waar daardie eenwording bekragtig, en wat man en vrou saambind, as een voor God. Ons trou mos voor die Here, is dit nie so nie? Ons roep God as getuie. Is dit dan nie? God wat man en vrou daar gestel het, God wat die verbondsverhouding, waardeur man en vrou een word, vir ons gegee het nie. En as ons God roep as getuie, van ons verbondsluiting, van ons eenwording in die huwelik, is dit dan nie so, dat dit God is, wat ons saamgevoeg het nie. En dit geld vir alle wettige huwelike. Of dit jy is wat jou maatjie gekies het met wie jy trou, en of dit jou ouers is, wat jou maatjie vir jou gekies het met wie jy trou. Ja, in die verlede, in Jesus se tyd, en nie te ver terug in die verlede nie, tot nie te ver terug in die verlede nie, was dit die ouers gewees, wat jou huweliksmaat vir jou gekies het. En as jy ingestem het, as jy gelukkig was met hulle keuse, dan het julle getrou. So hoe die huwelik ook al tot stand kom, en in watter staat julle ook al is dit altyd, as dit 'n wettige huwelik is dit altyd God, wat julle saamgevoeg het. Daarom, vriende, is die huwelik heilig, want dit kom van God af. Jy geweet, in die Rooms-Katolieke Kerk, is die huwelik 'n sakrament, 'n heilige simbool, 'n heilige instelling van God. En ook by ons in die protestante wêreld, ons sien die huwelik as heilig, want dit kom van God af. En die huwelik is permanent,
Want die huwelik is nie 'n kontrak nie. Dis 'n verbond tussen 'n man en 'n vrou. 'n Verbond wat 'n kontrak kan insluit. Maar in die eerste plek en in die belangrikste plek is die huwelik 'n verbond tussen 'n man en vrou. 'n Verbond wat heenwys na die verbond wat God met ons gesluit het, waardeur God homself aan ons verbind het, deur te sê, ek sal vir julle 'n God wees, en julle sal vir my 'n mens of 'n volk wees. En net so min as wat die verbond wat God met ons het, verbreek kan word, mag die mens die huwelik goedkoop maak en vir enige rede skei. Nee. Ons moet eerder werk aan ons huwelike om dit gesond te maak. Nie volmaak nie. Daar bestaan nie so iets as 'n volmaakte huwelik nie. Maar om ons huwelike gesond te maak. En 'n gesonde huwelik is en bly die beste konteks, die beste plek waarbinne kinders grootgemaak kan word. Ek dink nie ek maak 'n fout as ek sê dat al die sielkundige en sosiologiese data bevestig dit vir ons. En dan laastens, wat ek en jy as volwassenes met die huwelik doen, is 'n stil voorbeeld vir die volgende geslag. Wil jy hê dat jou kinders, jou kleinkinders, die huwelik sal respekteer? Wil jy hê dat jou kinders, jou kleinkinders, eendag gelukkig getroud sal wees? Watter ouer wens dit nie vir 'n kind nie? Stel dan nou 'n voorbeeld van wat jy doen met die huwelik. Shalom.